Môre môre. Welkom, dis Sondag die 18de Mei. En ek wil jou net vir 'n oomblik laat stil staan met een vraag. Is jy dors? Nie fisies nie, maar geestelik. Nie net moeg nie, maar leeg. Nie net besig nie, maar droog van binne af. In Johannes 7 vers 37 sê Jesus: "As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink." Hy sê nie as jy reg leef nie, of as jy alles reg kry nie. Hy sê net kom drink. En toe ek dit weer lees, het ek net gevoel: dis ek vandag. Ek het nodig om weer te kom drink. Nie te werk vir sy liefde nie, maar om dit te ontvang. In Psalm 63 vers 2 staan daar geskrywe: "My siel dors na U, my vlees smag na U in 'n dor en droë land." Jy is nie swak omdat jy dors is nie. Jy's welkom. Dis waar die Hebreëse woord nawa inkom. Dit beteken om oop te breek soos 'n fontein. Nie 'n druppel nie, dis 'n borrelende stroom. Dis wat God beloof het. Nie 'n bietjie vrede nie, nie 'n halwe vulsel nie, maar 'n ewige lewe gee water uit jou binneste. Jesus is nie 'n dam nie, hy's 'n fontein en hy sê kom. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek erken vandag ek is dors. Nie net moeg nie, maar honger na U teenwoordigheid. Maak die plekke in my oop waar ek droog geword het. Ek wil nie net oorleef nie. Ek wil leef in U. Laat lewende water weer borrel in my. Ek wil kom drink. In Jesus naam. Amen. En moenie vandag vergeet nie. Jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Jy hoef nie vol te wees nie. Jy moet net dors wees. Geseënde Sondag.